Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the inaugural address of Prof. Cornie van Sittert. Ladies and gentlemen, kindly stand for the academic procession and the university anthem. Thank you. Waar die wilgers welig spruit, doringboom sy skadu sprei, soos ons groei in kundigheid, mag U ons vry. Sien ons hoe hier lei met die hand, laat U sien rus oor ons land. Three strong streams united flow, Africa stands proud and tall. As we learn, we trust, we know God is in control. Bless us, O Lord, guide us with grace. May Northwest be blessed always. Bless us, O Lord, sien ons lief. Ore Jehovah Semporena, sien ons, bless us, O Lord. Thank you, ladies and gentlemen. Please be seated. Over to you, Pastor. Geagte geliefde broers en susters, dit is my 'n voorreg om vanaand hierdie geleentheid in die naam van die Here te open en te begin. En ek wil graag vir ons lees uit Psalm 8. Die opskrif by die Psalm is Lof aan die Skepper. Vir die koorleier met musiek, 'n Psalm van Dawid. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word U teestanders
die vyande en wraakgieriges tot swye gebring. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre waaraan u plek gegee het, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die mensekind dat u na hom omsien. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van u hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles, selfs die diere in die veld, die voëls in die lug en die visse in die see, wat die oseane deurkruis. Here ons Here, hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Ek lees vir ons tot sover. Psalm 8 is 'n skepingspsalm. Dit is 'n loflied nie oor die skepping nie, maar oor die Skepper. Dit gaan oor die heerlikheid van die Skepper, wat sy stempel afdruk op die hele skepping, wat hy as het ware met sy vingerpunte gemaak het en bewaar van chaos en verval. Die psalm word omarm met lof aan God. Die grootheid van sy naam moet wêreldwyd gehoor word. Sy naam is wonderbaar, magtig in sy werking. In die donkerste nag word die grootheid van die Here gesien. God het die hele skepping in sy hande, onder sy beheer, in harmonie, in volledig geordende wêreld. Ja, sê die psalm, daar is teestanders van God, wat die wêreld gekaap het, sy kinders se paradijstuin vernietig het. Die brief aan die Romeine praat van 'n skepping wat sug, 'n skepping aan verslawing onderworpe. Die sugte kom uit 1000 kele, uit honger ma. Dis die sug van die bedreigde vleiroos, die bedreigde aasvoël en bontskilpad. Die kreet van die bedreigde mens, die bedreigde kinders, wie se hoop op die toekoms hulle ontneem word deur 'n selfsugtige politieke en ekonomiese program. God se antwoord op die sugte en krete is 'n waagstuk. Hy dink aan die mens, van wie hom nie onttrek het nie. Daar is nie 'n waarborg dat hierdie mens nie die werke van God se hande, waaroor hy moet heers, ten gronde sal laat gaan nie. Tog dink God aan die mensekind. Hy versorg hulle, en hy stel hulle in 'n heerserposisie. Daar is 'n duidelike spanning tussen die grootsheid van die mens se posisie op aarde as regeerder en die gemors wat hy daarvan gemaak het. Nogtans sorg God vir die mens en die wêreld. Hy maak die mens tot bondgenoot en agent in die bestuur van die skepping. Dit beteken dat ons 'n verantwoordelikheid het wat deurloop tot op die daaglikse vlak van die bestaan. Die stryd teen aardverwarming, die sorg vir gesonde en veilige leefwêreld, 'n groen omgewing, voedselsekerheid en baie meer. Die mens het 'n opdrag. Die mens moet God se agent wees. God het die hele wêreld in sy hande. En hy sit die hele wêreld in ons hande. Maar ons is uit eie krag nie daartoe in staat nie. Daarom was daar 'n kruis. Jesus neem al die krene en sugte en klagtes van die ganse skepping op hom. Deur sy kruis en opstanding het ons die waarborg dat hy regeer. Aan hulle wat hom navolg, word opdrag gegee. Gaan heers oor die skepping. Gaan bring hoop vir die wêreld. Gaan sien die sterre in die nag en rig 'n vesting van lof vir die Here op. Volbring jou taak in die dag. Wees agente van God, wat die lofsang laat hoor. Hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Kom ons bid saam. Here ons God,
Ons dankie dat ons vanaand aan U al die lof kan bring. U naam is wonderbaar oor die hele aarde. Ons dankie dat ons skepsels van U genoem kan word, maar meer as dit, kinders van U. Ons dankie Here dat U ons liefhet, dat U nog elke dag vir ons sorg, dat U die wêreld nie aan sy eie lot oorlaat nie, dat U elke dag met ons bemoei. Ons dankie dat U aan mense gawes gee en geleenthede, sodat hulle 'n verskil kan maak in 'n stukkende wêreld. En ons dankie Here dat ons in Jesus Christus die sekerheid het, dat hy oor alles regeer, dat hy ons verlosser en ons saligmaker is, ons hoop en ons lewe. Vanaand bid ek in die besonder vir Cornie van Sittert, dat U ook U hand oor haar sal hou. Dankie Here dat sy ook gawes ontvang het en dit gebruik, dat sy ook diensbaar kan wees in die gemeenskap. Ek bid vir elkeen wat hier is, vir hierdie universiteit, wat U ook geroep het, om mense op te lei, sodat hulle in hierdie wêreld agente van U kan wees. Ontferm U oor ons, Here, seën hierdie aand, laat alles tot U eer geskied. Dit vra ons in die heerlike naam van Jesus Christus, met die vergifnis van ons sonde. Amen. Good evening. Goeienaand. I'll try again. Goeienaand. That's better. A warm welcome to the inaugural lecture of Prof. Cornie van Sittert of the Faculty of Natural and Agricultural Sciences at Potchefstroom campus. I wish to acknowledge the presence of Prof. Darrell Balia, the Deputy Vice Chancellor of ICT and Potchefstroom campus of Northwest University. Prof. Darrell is the main functionary today. I would like to note the presence of all the other Deputy Deans. Prof. Tebemi Dupi in absentia, he had to go and represent the faculty at another function which is happening at the same time now. But we do have Prof. Lebu Katata Seru here. She is the acting Deputy Dean of Teaching and Learning of the Faculty of Natural and Agricultural Sciences. There's many directors here present. I will not mention their names, but I acknowledge them. And we also recognize those that are from other faculties and from other campuses as well. It is quite heartwarming to see that this lecture, has all the ingredients of a good lecture. I can see the people are waiting in anticipation, and I can see that it is going to be a good lecture. This is the second one this year for us, and we have 5 more to go this year, so in a total there will be 7. So really that means that the faculty is very, very progressive and is doing a lot to get deserving staff members, such as Prof. Cornie, to be promoted to full professorship. I say this with great pride that our faculty cannot or should not be taken lightly in terms of our productivity and research outputs. Since 2018, our outputs have been increasing yearly by about 4%, which is quite significant. Normally, at a lecture like this, I like to brag also about our NRF ratings, B ratings,
but I won't do that today. I think I'm beginning to sound like an old scratch record. But I do want to indicate that, yes, we do have a lot of B-rated. In fact, 66% of the B-rated scholars at Northwest University come from our faculty. So that is really, really significant. Prof. Cornie is an excellent scholar, and she actually represents the kind of quality that we have in the faculty. And of course, like I said, there are many, many others, equally excellent scholars. This is a very special day, Prof. Cornie, for two main reasons. The first one is that this marks the end of the Women's Month, which ended yesterday. So, but it does not mean that because the Women's Month has ended, now we should stop thinking about it and then bring it back again only next year in September. No, we should continue as if it's a Women's Month every month, and ensure that we protect, we celebrate the women, and we also celebrate the children. So to me, it is pleasing that at the end of the Women's Month, we have an excellent woman scholar colleague who gives an inaugural lecture. Secondly, yesterday was the blue moon. I think all of you are aware. It's a very, very significant event in the calendar. If you understand astronomy, astrophysics, or even if you don't, it was an opportunity that for the first time, there were 2 moons in 1 month. That doesn't happen. Perhaps all of us will never ever see a blue moon. The projection is that the next one is likely to be in about 14 years. So, well, some of us will be there, some of us won't be there, but it is something that most of the time it only happens once in a person's lifetime. So, when you reminisce or when you remember your inaugural lecture, you should also think about the blue moon. I gave my inaugural lecture just a day after the blue moon. So it's a good way of remembering it. Now, I have welcomed everyone, and then, of course, the most important person today here is Prof. Cornie. We welcome you, your family and friends, your collaborators in the industry. I also know that you have international partners and collaborators. I don't know if any of them are here. I was not informed, but in their absence, I also welcome them. And I also would like to welcome all the staff members that are present here and the visitors as well. I want to just also, much as I was saying some good things about this day, about your special day, but it is also in our minds and hearts that there is also a sad event that has happened yesterday and today, where we have lost a lot of people in Johannesburg, when the building got burned, and our thoughts and prayers are with those people that have lost lives, have lost property, and the building, I understand, was a hijacked building. Prof. Darrell the other day was saying he did not know that in South Africa people can also hijack buildings, but that is the sad case of what is happening currently. However, this should not take away the excitement and anticipation that we have about the lecture today. The title of this lecture is Ethical Stewardship, Sustainable Energy for a Responsible Future.
In my conclusion, I would like to affirm that professorship is the highest academic achievement at the university. We recognize that Prof. Cornie has reached the pinnacle or the apex in academia through research, teaching and learning, and service to the community. It therefore signifies arriving at a significant milestone in an academic career. This inauguration ritual therefore emphasizes the transition from one stage to another one in the educational career, allowing a new full professor an opportunity to share their research with a broad audience, including members of the public, in the presence of family, friends, partners, and colleagues. I know you will enjoy the lecture as we accept Prof. Cornie into full professorship. I would like to take this opportunity to just read a brief bio. It is very microscopic the way they've written it. I'm not sure if I'll be able to read it. Perhaps I need to enhance with a flashlight or something. Yeah, that's better. Prof. Cornelia van Sittert received a PhD in chemistry in 1989 from the Potchefstroom University for Christian Higher Education here in Potchefstroom in South Africa. In 2004, she received a second MSc degree, namely MSc in Molecular Modeling from Cardiff University in Wales, United Kingdom. In 2023, she was promoted to professor in the School of Physical and Chemical Sciences, subject group chemistry, here at Northwest University on this campus. Prof. van Sittert is the group leader of the Laboratory for Applied Molecular Modeling within the research focus area, Chemical Resource Beneficiation. Her current research interests center on computational analysis. She has published 53 papers in academic journals and has presented her work at both national and international conferences. That is why I'm saying she's an excellent scholar. She delivered 20 MSc and 6 PhD students. She served as media officer of the Catalysis Society of South Africa, CATSA, between 2015 and 2019. She also served as chair of the annual CATSA conference in 2018 and chair of the CATSA committee 2019 to 2022. She has also served as the editor-in-chief of the South African Journal of Chemistry between 2020 and 2022, as the local organizer for the closing conference program of the ESRC NRF-funded Newton project for UK and South Africa collaboration, a PhD exchange program in 2019. Chair of the Special Interest Group for Computational Chemistry and Material Science at the Center for High Performance Computing between 2016 and 2023, and chair of the Molecular Modeling Division of the South African Chemical Institute between 2016 and 2023. She was one of the Northwest University representatives on the molecular modeling papers in South Africa, rather, the local organizing committee of the annual International Chem for Energy Conference since 2022, subject editor for the molecular modeling papers in the South African Journal of Chemistry, 2017 to 2019, and also currently 2023 up to the present. And as a member of the advisory committee of the Water Research Council,
She is a member of the South African Academy of Science and Art. She has also recently been nominated as an honorary professor in the School of Engineering, Chemical Engineering, Howard College campus, University of KwaZulu-Natal. Ladies and gentlemen, dames en heren, I present to you Prof. Cornie van Sittert. Doing this for quite a number of years, but I still can't get it right. Goeienaand almal, baie dankie dat julle hier is. Ek waardeer dit opreg. Ek gaan vanaand so 'n bietjie minder chemie praat en 'n bietjie meer filosofies raak oor wat ons doen en hoekom ons dit doen. Maar voordat ek kyk na die tema van my lesing, wil ek net 'n paar bedankings doen en 'n paar erkennings gee. So ek wil net sê baie dankie aan Prof Dalia, sê professor Katkaser, professor Kriek, baie dankie vir die vertroue wat baie dankie ook vir die geleentheid wat u vir my gebied het in my loopbaan. En dan vir Dominee Willem, dankie vir die boodskap, dankie vir die leiding in my geloofslewe. Dan Dominee Waldo, by voorbaat dankie vir die tafelgebed wat u 'n bietjie later vir ons gaan doen. En dan natuurlik al die kollegas, hier's nie vreeslik baie van hulle nie, maar die kollegas wat hier is, baie dankie vir julle ondersteuning, baie dankie vir alles wat ons deel, ek waardeer dit, die vriendelikheid, die gemeenskap, baie lekker, die oorstroomde gange ensovoorts, baie dankie. Dan my studente, meeste van hulle sit aan daai kant. Die grys hare wat julle sien, dis daardie mense. Baie dankie dat julle belang gestel het in die veld wat vir my baie na in die hart lê. Baie dankie dat julle hier is en baie dankie dat julle ons navorsing uitdra. Dan vriende en familie, hulle sit oral. Dankie vir die wat baie ver gekom het, dankie vir die wat nie so ver gekom het nie. Dankie vir die ondersteuning, dankie vir die geloof, dit word baie gewaardeer. Dan Emma wat hier so in die donker sit, dankie vir al die harde werk met die reëlings van hierdie geleentheid. Dan erkennings. Elkeen van ons loop 'n lewenspaadjie. My lewenspaadjie het met twee baie wonderlike ouers wat nie vanaand hier kan wees. My pa, Ad, het my geleer prakties wees, van seep en water maak skoon. So jy kan aanhou en deurdruk en begin dit hou jy nie op nie. My ma wat die leergierige een was, wat my gedruk het in die akademie en wat dan ook vir my baie leergierig gemaak het. Dan almal van ons het onderwysers, maar party het baie goeie onderwysers. En ek het twee baie goeie natuurwetenskap onderwysers gehad, meneer Meiberg en meneer Nodee. En dan my mentors, Dr. Gerard Lachman wat nie vanaand hier kan wees nie. Hy het vir my die eerste keer chemie, die mooi van chemie gewys. En hy was ook die persoon wat my geleer het van nederigheid in die wetenskap.
Jy kan verkeerd wees en jy moet erken as jy verkeerd is. Dan professor Jan Luit, hy het my die eerste keer blootgestel aan navorsing en ek is ewig dankbaar daarvoor. En dan Prof Mani wat hier voorsit, hy het my die mooi van katalise geleer. Hy het ook vir my as mentor in baie opsigte opgetree. Prof Skalk Foster, hy het vir my geleer wat is elektrochemie. En dit was seker aan die einde van my M-jaar. En dan my man. Hierdie mense het vir my gewys op my lewenspad. En dit was 'n teerpad, 'n snelweg. Maar Egbert het vir my gewys, partykeer moet jy die grondpad vat. Partykeer moet jy gaan kyk na die mooi, jy moet die skilderagtige pad neem en nie altyd net die snelweg nie. Dankie my man. Goed. Al die emosionele is verby, kom ons kyk bietjie wetenskap. Ek vanaand kyk na die etiese rentmeterskap. En ek wil daarna kyk uit die oog van volhoubare energie, verantwoordelike toekoms. Maar ek dink voordat ek in hierdie onderwerp inval, is dit belangrik om 'n paar goed na te kyk. Die eerste ding is, wat is rentmeesterskap? Rentmeesterskap is wanneer jy iets vir iemand gee om na te kyk, en die persoon probeer om daarna te kyk na die beste van sy vermoë. So jy vertrou iets aan iemand toe, hy kyk daarna. As ons kyk vanuit 'n Christelike oogpunt, dan sien ons dat rentmeesterskap die skepping wat aan ons toevertrou is. En ons moet na alles op die aarde en in die aarde kyk. Met ander woorde, ons moet kyk na alles in die skepping, wat dan die aarde en alles daarop insluit. En as ons verwys na die aarde, dan kan ons verwys na die en as ons kyk na die mense, dan praat ons van gesinne en gemeenskappe. Nou, tot op hierdie punt was ons nog nooit baie goeie rentmeesters nie. Ons was eintlik baie swak bestuurders. En dit wat ons sien, die nalatenskap van die swak bestuur, is die besoedeling wat ons in ons omgewing waarneem. Nou, besoedeling word gedefinieer as iets wat die mens doen, aktiwiteit, wat daartoe lei dat daar 'n negatiewe invloed is op die natuur. En daar's baie verskillende soorte besoedeling. Ons kry lugbesoedeling, ons kry ligbesoedeling, ons kry waterbesoedeling, ons kry oseaanbesoedeling, ons kry grondbesoedeling en ons kry geraasbesoedeling, om maar 'n paar te noem. Vanaand gaan ek bietjie fokus op lugbesoedeling. Nou, lugbesoedeling is nie iets niets nie. In 400 voor Christus het Hippokrates reeds gesê dat lugbesoedeling is 'n bedreiging vir die menslike gesondheid. En dit is aangeteken in van sy geskrifte Airs, Waters and Places. In 20 voor Christus het Horace in 'n gedig geskryf dat cease for a moment to admire the smoke, the wealth, the noise of Rome. So 20 voor Christus was daar reeds lugbesoedeling in Rome, daar was reeds geraasbesoedeling binne Rome. En dan oor die jare, oor die volgende paar 100 jaar, sien ons in die geskiedenis dat daar aantekeninge gemaak is van lugbesoedeling. Aanvanklik was dit houtrookbesoedeling, maar ons sien dat dit baie vinnig beweeg het na steenkoolrookbesoedeling. So ons sien die eerste aanhaling of die eerste geskrewe ding wat gaan oor lugbesoedeling is oor die houtrook en daarna is dit oor steenkool. In 1661 het John Evelyn reeds begin om maatreëls op te skryf of daar te stel om te probeer om die lugbesoedeling wat reeds in Londen plaasgevind het, iets aan te doen. En van die voorstelle was om groot publieke parke te hê en om dan ook baie blomme in hierdie parke te hê. Maar kort nadat hy hierdie maatreëls vasgestel het, het Thomas Newcomen die eerste stoomengine ontwikkel en hy het 'n waterpomp ontwikkel om
te gebruik in die steenkoolmyne. Nou dit het vir ons 'n aanloop gegee tot nog groter probleme in die opsig van dat steenkool ewe skielik baie maklik kon ontgin word en baie meer beskikbaar en bruikbaar was. Wat hierop gevolg het was die industriële revolusie. Die eerste industriële revolusie was tussen 1760 en 1820 tot 1840. In hierdie tyd is hoofsaaklik steenkool gebruik as energiebron en as brandstof. En die gevolg hiervan was daar baie rookmis was. In 1898 is daar reeds aangeteken dat daar rookmis in Pittsburgh was. Daar het niks gebeur in die volgende 40 jaar nie, want ons sien dat in Pittsburgh het die rookmis situasie net vererger. En toe in 1942 in Donora in Amerika het daar 12 mense gesterf as gevolg van hierdie rookmis. En in 1952 het daar 12.000 mense gesterf as gevolg van hierdie misrook. En ewe skielik het die mense besef, maar dis 'n probleem, ons moet iets doen. Die oorsaak hiervan was die feit dat meestal was die industrie en die kragsentrales binne in die dorpe gewees, of binne in die stede, en die besoedeling was dan in die onmiddellike omgewing binne hierdie stede. Die oplossing waarmee hulle vorendag gekom het, was om die industrie uit te skuif na meer landelike gebiede toe, en om byvoorbeeld kragsentrales te begin toerus met filters en skrop eenhede, om dan van hierdie besoedeling te verwyder. Dit het egter nie die probleem opgelos nie. Dit het miskien die besoedeling minder gemaak in die stede, maar dit het nie die hele probleem opgelos nie. Want nou het die besoedeling net verskuif. So, wat definieer ons as lugbesoedeling? Ons sien lugbesoedeling is die besmetting van die atmosfeer. Nou die besmetting vind plaas as gevolg van vaste toestanddeeltjies of vloeistowwe of gasse. 4 van die gasse wat redelik algemeen voorkom is jou koolstofdioksied, jou metaan, jou stikstofoksied en jou swaaldioksied. Die eerste 3 in daardie lys noem ons dan kweekhuisgasse. Hierdie besmetting het dan 'n invloed op verskeie vlakke. Hy kan die menslike gesondheid beïnvloed. Ons sien verminderde sigbaarheid, soos wat ons gesien het in Pittsburgh en in Londen, die rookmis. Dit lewer ongewenste reuke. In die tydlyn wat ek so 'n bietjie vroeër gewys het, was daar een geval waar daar baie gekla is oor die reuk wanneer die steenkool gebrand word. En as jy in die Vaaldriehoek groot geword het soos ek, dan weet jy daardie reuke wat jy partykeer daar kry. Dan sien ons ook dat jou besoedeling breek jou nuttige stowwe of materiale af. Byvoorbeeld in Europa kan ons sien dat van die standbeelde het baie skade gekry, of van die geboue, as gevolg van jou SO2 wat in die lug teenwoordig is. Ons sien ook dat die welvaart van plante en diere beïnvloed word. Dit is egter baie belangrik om te besef dat lugbesoedeling is nie net as gevolg van die mense se aktiwiteit nie. Lugbesoedeling het reeds in Hippokrates se tyd voorgekom en toe het ons nog nie hierdie vreeslike impak gehad van die industriële revolusie nie. So van ons lugbesoedeling wat ons kry, het natuurlike oorsake. Hierdie oorsake is goed soos weerlig, bosbrande, jou woude waar jy die materiaal het wat van bome wat doodgaan en dit ontbind, en dan het ons natuurlik ook jou vulkane. En al hierdie verskillende aspekte dra dan by tot lugbesoedeling. Ons het ook dat daar gebiede is wat bydra tot jou lugbesoedeling. Byvoorbeeld as ons plaasdiere het, is daar baie metaan en die metaangehalte verhoog in die omgewing. Ons het ook stede en ons sien dat Horace praat van Rome reeds as een van die stede. So in die tyd van Hippokrates was dit hoofsaaklik die aspekte wat dit beïnvloed het, maar dan begin jou diere
jou stede, jou landbou waar jy kunsmis het, en natuurlik die ontginning van steenkool, van olie, van natuurlike gas, gee dan ook, of lewer dan ook 'n bydrae tot lugbesoedeling, wat uit 'n sekere gebied uitkom. Aspekte wat veral na die industriële revolusie 'n bydrae gelewer het, is die stilstaande en die bewegende aspekte. Stilstaande, hier kyk ons na kragsentrales, met ander woorde, steenkool aangegewe kragopwekking, en ons kyk na industrie wat steenkool gebruik, en natuurlik kyk ons ook na rioolaanlegte waar die riool verwerk word. En natuurlik, al ons voertuie, nie dies daarmee nie, maar meeste van ons voertuie het binnebrand engines, wat dan van 'n brandstof gebruik maak, wat se oorsprong vanaf steenkool of olie is. Nou, lugbesoedeling, soos ek vroeër genoem het 'n invloed op baie aspekte in die lewe, en een daarvan is die menslike gesondheid. Ons sien dat dit het 'n invloed, korttermyn invloed, en dan het ons ook langtermyn invloed. Ons korttermyn invloed is byvoorbeeld hoofpyne, neuskeel, oogontstekings, hoes, pynlike asemhaling, longontsteking, bronkietis en velirritasies. Maar ons langtermyn invloede is die wat mense bekommerd maak. Daar is goed soos dit beïnvloed die sentrale senuweestelsel en kan lei tot angs. Jy kry ook kardiovaskulêre siektes as gevolg van lugbesoedeling, natuurlik nie net as gevolg daarvan nie. Respiratoriese siektes, dit het 'n impak op die lewer, die milt, die bloed en selfs die voortplantingsstelsel. So lugbesoedeling het 'n baie wye impak op die mens se gesondheid. Ons sien ook, soos wat ons gesien het in Denora en in Londen, dat lugbesoedeling kan lei tot sterftes. En ons sien in 2017 was die sterftempo, die tempo waarteen mense gesterf het, as gevolg van lugbesoedeling. En kom ons gaan 'n tree terug, so jou sterftempo is mense wat binnenshuis en buitenshuis gesterf het, as gevolg van lugbesoedeling, en dit gaan oor die aantal sterftes per 100.000 van die bevolking. En om dit oor die wêreld te kan vergelyk, het hulle gekyk na jou ouderdom gestandaardiseerde data, met ander woorde vir sekere ouderdomme mense. In die geval van Suid-Afrika sien ons dat in 2017 het tussen 50 en 100 mense van binne 'n bevolking van 100.000 gesterf as gevolg van lugbesoedeling. So dit kan wees van besoedeling binne in 'n vertrek waar byvoorbeeld vaste brandstowwe gebrand word en koolstofmonoksied is. Of dit kan wees dat dit in die buiteomgewing is, byvoorbeeld soos veldbrande. As ons gaan kyk na fossiel brandstowwe as 'n energiebron, dan sien ons fossiel brandstowwe is koolwaterstof gebaseerde brandstowwe. Met ander woorde, ons praat van steenkool, ons praat van olie en ons praat van natuurlike gas. Hierdie fossiel brandstowwe word dan gebruik om byvoorbeeld krag op te wek. In die geval van steenkool word die steenkool verbrand. Dit verhit dan die keteltank waarbinne die water is, wat stoom vorm en die turbines aandryf. Maar terwyl hierdie steenkool brand, word daar produkte gevorm. Hierdie produkte is vaste stofdeeltjies en gasse. Die swaalinhoud van jou steenkool gee ook dan aanleiding na iets soos swaaldioksied. En hierdie gasse en vaste stofdeeltjies beweeg dan saam met die warm lug deur die skoorsteen. Binne die skoorsteen is daar filters om van die vaste stofdeeltjies vas te vang. En daar's ook skropeenhede wat van die gasse vasvang. Maar dit is nie altyd so effektief nie, en dit beteken dat baie van hierdie produkte van jou fossiel brandstowwe beweeg dan in die atmosfeer in. Nou, as ons gaan kyk na die kweekhuisgasvrystelling, dan sien ons kyk veral na jou koolstofdioksied, jou metaan en jou stikstofoksied, en ons sien dat omtrent tot by 1800 was daar nie 'n vreeslike dramatiese toename in die hoeveelheid van hierdie gasse in die atmosfeer nie. Die meeste van hierdie gasse het dan van 'n natuurlike bron gekom. Maar na 1800, met ander woorde met die industriële revolusie wat gebeur het, sien ons 'n dramatiese toename in die hoeveelheid van hierdie gasse wat in die atmosfeer teenwoordig is. Van hierdie gasse wat in die atmosfeer teenwoordig is,
dra koolstofdioksied wat as gevolg van menslike aktiwiteite vorm 65% by tot aardverwarming. Nou wat is aardverwarming? As ons gaan kyk, dan sien ons die son straal energie uit na die aarde toe. Die aarde word warm, die aarde gee dan hierdie energie terug na die ruimte toe. Maar omrede daar 'n kweekhuisgas laag of kombers oor die aarde is, kan al hierdie hitte nie uitbeweeg nie. Hoe meer daarvan hierdie kweekhuisgasse is, hoe minder van hierdie hitte kan van die aarde af terugbeweeg na die atmosfeer toe. So, as ons gaan kyk aan hierdie kant, waar ons die mensversterkte kweekhuisgasse het, met ander woorde waar daar meer kweekhuisgasse as gevolg van menslike aktiwiteite is, dan sien ons dat ons aarde gaan baie warmer word as gevolg daarvan. As ons hier kyk, dis 'n animasie van NASA, wat wys hoe die oppervlakte van die aarde van 2018 tot 2021 van redelik koud na warm toe beweeg. Ek wil hê jy moet oplet na twee dinge. Hier in Afrika sal jy sien, daar by die laat 1880s rond, is daar 'n opvlamming van temperatuur. Ek het probeer gaan soek wat dit is, maar dit is die tyd wat die Duitsers Namibië in beweeg het en oorgeneem het. Ek weet nie of dit daar die oorsaak is nie. Daar was ook baie tradisies van brande, veldbrande in daardie omgewing, en dit kan ook dan wees dat daar 'n massiewe veldbrand was, maar ek kon geen inligting verder daaroor opspoor nie. Dan sal jy 'n tweede waarneming maak. Aan die bokant gaan u sien dat dit baie vinniger jou temperature verhoog. Wat baie interessant is om te sien dat alhoewel jy verhoging van temperature kry, dit hoofsaaklik in die noordelike halfrond gekonsentreer is, moet ons onthou dat jou lugstrome beweeg en daarom word die hele aarde beïnvloed deur hierdie gasse. Die rede vir die noordelike halfrond wat baie meer tot op daardie stadium 'n bydra tot hierdie verwarming gelewer het, is die feit dat hulle baie verder ontwikkel was baie vroeër as die suidelike halfrond in tegnologie ensovoorts. Nou, hierdie aardverwarming lei natuurlik tot klimaatsverandering. En ons sien in Suid-Afrika tussen 1980 en 2016 het ons gesien hoe die temperature in die land verander. Ons het gesien dat 'n groot gedeelte het begin warm woestyn word. En dan het ons 'n gedeelte hier by die Noord-Kaap wat 'n koue woestyn gedefinieer word. Ons sien ook dat daar half 'n bult, 'n verhindering is tussen die gedeelte wat baie warm is en die gedeelte wat bietjie meer gematig is. Die groen gedeelte, die donkergroen gedeelte, is waar ons droë winters het en warm somers. En aan die buitekant om die ligte groen is waar ons nog steeds droë winters het, maar waar ons baie warm somers het. Wat ook interessant is dat hier slegs 'n klein gedeelte aan hierdie kant, hier by die Mosambiek grens is, wat geklassifiseer word as 'n tropiese savanna. So daar's 'n klein gedeelte wat deur hierdie wat 'n tropiese eienskap het. Dan is hier ook gedeeltes op die kus wat ons weet, Durban is altyd warm en altyd nat. Ons het die gevolge van die klimaatverandering het ons waargeneem. Ons het baie lang droogte in die Karoo gehad en ons het gesien hoe diere doodgaan en hoe gewasse sterf. Maar die oomblik toe daardie droogte breek, toe begin ons oorstromings kry. So ons beweeg van een uiterste na 'n ander uiterste toe. Ons het ook gesien dat weghardloop bosbrande meer en meer voorkom. As ons kyk na hierdie foto, sien ons aan die regterkant, het ons 'n foto wat in 1880, rondom 1880 geneem is. Dis op dieselfde plek geneem. En ons sien die massa se ys wat in die Noordpool was op daardie stadium. As ons nou kyk na 'n foto wat hier in 20
16 rondgeneem is, dan sien ons, daar is nie meer ys daar nie. Met ander woorde, as gevolg van hierdie verwarming, smelt hierdie ys. En wat gebeur nou? Die habitat van die diere wat in daai omgewing lewe, word al kleiner. Dit gebeur ook op ander plekke. Soos wat die klimaat verander, verander die habitat, en soos die habitat verander, is daar 'n kans dat ons biodiversiteit gaan verander. As ons gaan kyk na voedselsekerheid, dan sien ons in 2020 word Suid-Afrika beskou as 'n land wat nog selfvoorsienend is. Ons het nog kos vir onsself. Ons kan nie uitvoer nie, want hierdie gedeeltes met die swart kolletjies in, is die areas wat nog voedsel uitvoer. Nou as ek hier praat van voedsel, verwys ek spesifiek na mielies, koring, sojabone, graanprodukte. So almal met die swart kolletjies in voer uit. Ons is selfvoorsienend, maar kyk net hoe lyk Afrika. Meeste van hierdie lande moet reeds voedsel invoer. As ons gaan kyk na modelle wat 'n vooruitskatting maak van hoe die klimaat gaan verander tussen 2071 en 2100, dan sien ons dat die warm woestyn gedeelte gaan dramaties vergroot. Ons sien dat die koue woestyn gaan baie kleiner word. Maar wat my bekommerd maak is die feit dat die gedeeltes waar ons landbou floreer, ons droë winters en ons nat somers, word al kleiner. Met ander woorde, ons kanse vir selfvoorsienend aan voedsel word kleiner. As ons gaan kyk na 'n vooruitskatting van voedselsekerheid, dan sien ons Suid-Afrika het beweeg van iets wat selfvoorsienend is, na iets wat 'n behoefte het aan invoer. Maar waar vanaf? So, as ons gaan kyk na die impak van klimaatsverandering, dan sien ons vanaf 1961 tot 2022 was daar 'n 34% afname in landbou. Ons het gesien as 'n afname in inkomstes, as gevolg van die afname in landbou is al minder werk ensovoorts. Ons het ook gesien daar is 3,6 miljoen mense wat verplaas is as gevolg van weerstoestande. Het sy oorstromings, mense wat uit droë gebiede trek na ander areas van die land toe, want hulle kan nie meer oorleef waar hulle is nie. En ons het gesien dat ons bruto binnelandse produk het afgeneem met 5%. As ons gaan kyk na vooruitskattings, dan kyk ons na 'n verdere afname in landbou, tot wanneer ons in die jaar 2100 kom, van tussen 25 en 75. Ons sien dat ons bruto binnelandse produk gaan met 50% afneem. En ons sien as die aardverwarming 1,7 grade is, dan gaan daar 17 tot 40 miljoen mense migreer in sub-Sahara areas. As hierdie temperatuur 2,5 grade is, word die getal mense wat gaan migreer tussen 56 en 86 miljoen mense wat gaan migreer. Waartoe gaan hulle? So, dis die donker prentjie van waar die ontwikkeling ons tot op hierdie stadium gebring het, en waar ons nie mooi gekyk het wat ons doen nie. Kan ons rentmeesterskap verbeter, en in die proses dan die klimaatsverandering 'n verskil daarin maak? Kort antwoord is nee. Die lang antwoord is nee, maar ons kan die ergste gevolge van die klimaatsverandering moontlik beperk of vermy. Ons het 'n klein lig in die tonnel wat sê dat in ons leeftyd gaan ons nie die verskil kan maak nie, maar ons kan dit doen vir die nageslagte. Daar is 'n moontlikheid dat daar tog 'n swaai in die klimaatsverandering kan wees, maar nie in ons leeftyd. As ons gaan kyk na die reaksie op klimaatsverandering, met ander woorde, wat moet ons doen? Dan sien ons dis 'n twee-vlak benadering. Die eerste een is om dit sagter te maak, te versag. En ons kan dit doen deur die vloei van die kweekhuisgasse na die atmosfeer te verminder. Ons kan ook aanpas. Ons kan gaan sê, ons moet saamleef met hierdie klimaatsverandering, ons moet daarbey aanpas. Dis die twee goed wat moet gebeur. Strategieë om hierdie impak van klimaatsverandering te versag,
oorskakel na volhoubare energie, elektriese voertuie, vaslegging en stoor van koolstof, verbetering van isolasie van huise, vervanging van huishoudelike toebehore met energiedoeltreffende toebehore. So daar's klein goedjies wat ons kan doen om te begin om te probeer om 'n invloed te hê. Ek gaan vanaand fokus op volhoubare energie. Nou volhoubare energie, daar's baie bronne. Binne ons land, moontlikhede is wind, kernkrag, waterstof, sonkrag en natuurlik as ons gaan kyk na biomassa bronne, met ander woorde afvalprodukte wat gebruik word om energie te genereer. Van hierdie bronne is waterstof die een met die hoogste waarskynlikheid om 'n invloed te hê. Byvoorbeeld, dit kan langer gestoor word en dit kan meer energie stoor. As ons gaan kyk na waterstof, dan sien ons waterstof kan geklassifiseer word as of bruin waterstof, grys waterstof, blou waterstof of groen waterstof. In die geval van bruin waterstof is wanneer hierdie waterstof 'n produk is van 'n industriële proses. Grys waterstof is afkomstig van fossiel brandstowwe. Blou waterstof kom nog steeds van fossiel brandstowwe, maar in hierdie geval word jou CO2 gas vasgevang. Dit word verwyder en daar word iets meer bruikbaar van gemaak. Jou groen waterstof is eintlik waartoe ons wil gaan. En dit word vervaardig deur elektrolise wat deur volhoubare elektrisiteit of kernkrag aangedryf word. Dis waartoe ons wil beweeg, waar daar geen koolstof betrokke is in hierdie proses nie. Groen waterstof, net om jy 'n idee te gee, as ons 55 kilowattuur elektrisiteit vanaf 'n volhoubare bron kry en ons vat 10 liter water, stuur dit deur 'n elektroliseerder, dan kry ons 1 kilogram waterstof en 9 kilogram suurstof. Hierdie gasse kan nou gestoor word in aanlegte, in silinders ensovoorts, so dit kan gestoor word. En dit kan dan, wanneer dit nodig is, kan dit dan gebruik word. Dit kan of deur 'n brandstofsel gestuur word, of 'n gasturbine kan gebruik word, om dan hierdie waterstof weer om te skakel en vir ons die energie terug te gee. Die energie wat ons terugkry uit hierdie hoeveelheid water en elektrisiteit, is 15 kilowatt per uur elektrisiteit, of 15 kilowatt per uur hitte. Maar as ons gaan kyk na die elektrochemiese toestelle wat gebruik word in waterspruiting of elektrolise, dan sien ons, ek het gepraat van 'n elektroliseerder. In die elektroliseerder kry ons dat die water word opgebreek in jou suurstof en jou waterstof. En die reaksies wat daarvoor gebruik word, is jou suurstofvrystellingsreaksie en jou watervrystellingsreaksie. As ons dan nou weer die waterstof en die suurstof wil kombineer, gebruik ons die brandstofselle. En hier het ons dan jou waterstof-oksidasiereaksie of jou suurstofreduksiereaksie wat plaasvind. Hierdie reaksies het egter 'n klein probleempie. Die probleem is, hoe hoër jou oorpotensiaal is, in 'n ander woorde, hoe groter die hoeveelheid energie is wat ek nodig het vir hierdie reaksie om plaas te vind, hoe moeiliker vind die reaksie plaas. Ons kan hierdie energiebult, of hierdie energie wat nodig is om die reaksie te laat plaasvind, kan ons verlaag deur byvoorbeeld van 'n katalisator gebruik te maak. 'n Katalisator is gewoonlik, in die geval van wat ons na kyk, metale. En die metaal wat die meeste gebruik word in hierdie omstandighede is platinum. Maar platinum het probleme. Platinum is duur, platinum is skaars, daar is 'n beperkte hoeveelheid daarvan, ensovoorts. Platinum het ook ander goed, soos hy kan vergiftig word. So wat moet ons maak? Ons moet probeer om die materiaal waarvan ons katalisator gemaak word, goedkoper te maak. Ons kan dit op verskillende maniere doen. Ons wil nog steeds sê hy moet so goed werk soos platinum self, maar ons moet hom op 'n manier goedkoper maak. Hoe doen ons dit? Ons kan gaan en ons kan 'n tweede metaal byvoeg. Met ander woorde, ons verdun eintlik die platinum. Of ons kan gaan en ons kan die kontakoppervlakte groter maak. As jy kleiner deeltjies het, is jou kontakoppervlakte groter, so as ons na nanodeeltjies toe gaan, het ons meer kontakoppervlakte.
Nou, binne die laboratorium vir toegepaste molekuulmodellering, my navorsingsgroep, mense wat daai kant sit, werk daarin, kyk ons rekenaarmatig na katalise. Ons kyk na die reduksie van besoedeling en ons probeer om hierdie besoedeling om te skakel om vir ons 'n energiebron te gee, of ons kyk na 'n proses om vir ons energie te gee. Besoedeling gee dan vir ons 'n alternatiewe energiebron en ons maak gebruik van heterogene katalisatore. Om vinnig saam te vat wat in die groep gebeur is, ons het 'n probleem geïdentifiseer. Fossiel brandstowwe gee vir ons 'n byproduk, koolstofdioksied. Ons het gaan sien dat 'n moontlike oplossing is om te gaan kyk vir skoon energiebronne, en die een waarop ons die meeste fokus binne die groep, is dan die produksie van water. Ons doen dit deur na verskillende prosesse te gaan kyk. So ons navorsing behels die splyting van water, die oksidasie van SO2, die vaslegging van koolstofdioksied en dan die oksidasie van metaan. Ons kyk ook, ons het nou net begin om bietjie te kyk na fotokatalise, waar ons dan katalisatore het wat gebruik word in byvoorbeeld sonpanele. Goed. Ons gaan probeer om die oorpotensiaal minder te maak en ons doen dit deur die vermenging van metale. Ons gaan kyk na verskillende, ons gaan kyk na oppervlaktes waar reaksies kan plaasvind of ons gaan kyk na hierdie klein nanodeeltjies waar die reaksie kan plaasvind. Nou wil ek so klein bietjie spog. Ons laaste 6 publikasies het in die laaste 3 jaar verskyn en die mense wat se name daarop is, sit almal daar rond. So, as ons wil gaan kyk na die vervanging van fossiel brandstowwe met volhoubare energie, waarna kyk ons? Ons kan kyk na 2 maniere om dit te doen, 2 weë wat ons kan volg. Die eerste een is, ons wil so vinnig as moontlik daar kom. Die tweede een is, ons wil daar kom, maar ons wil die mense in ag neem wat beïnvloed word deur hierdie omskakeling. In die eerste geval kyk ons na gas en die vasvang van koolstof, en ons sien in hierdie geval, miskien moet ek net 'n trekkie terug, die groen lyntjies is die aanvraag vir elektrisiteit, en as ons sien, dan sien ons hier, ons gaan eers ophou om 'n probleem te hê met elektrisiteit in omtrent 2035, as ons hierdie pad volg. Hierdie pad wys vir ons die breingedeeltes, is jou gebruik van steenkool wat minder word. Daar's 'n bietjie diesel wat gebruik word, wat ek dink miskien nie meer waar is, as ons kyk hoe dit gaan nie. En dan het ons bietjie kernkrag, daai ligbruin-gedeelte in Suid-Afrika. En dan begin ons hierdie donkergrys gedeeltes, is dan waar ons kyk na volhoubare energie. Die ligte groen gedeelte is waar ons kyk na die stoor van hierdie energie, batterye ensovoorts. En dan het ons natuurlik nog in hierdie geval gas wat ons gebruik. As ons nou gaan en ons voeg die groen waterstof by, dan sien ons al wat gebeur van hierdie figuur na hierdie figuur, is dat die hoeveelheid gas wat gebruik word, minder word. Ons gaan eerder die waterstof in plaas van die gas gebruik. As ons gaan kyk na die plan wat op die tafel is van hoe dit in Suid-Afrika moet gebeur, selfde tendens 2035, as ons hierdie pad volg, behoort ons nie meer 'n kragprobleem te hê nie. Ons sien egter in hierdie geval word die koolstof of die steenkool gebruik baie stadiger minder gemaak. En in hierdie 2 gevalle gaan ons eers in 2049 nie meer kan krag hê of nie meer krag hê wat deur steenkool opgewek word nie. Ons sien dieselfde tipe tendens dat daar 'n gas is wat gebruik word en die oomblik as ons die waterstof bybring, word die gas gebruik minder. So dieselfde tipe tendens, die verskil tussen hierdie 2 paaie is dat ons hier baie gouer gaan oorbeweeg na slegs volhoubaar of hoofsaaklik volhoubaar. Die steenkool uitskakel. En hier gaan ons 'n bietjie langer vat om dit te doen. As ons langer vat, en die gasse wat in die atmosfeer ingaan, gaan ook langer in die atmosfeer ingaan. Hierdie omskakeling na volhoubare energie het 'n finansiële impak. Nou, hierdie kom uit 'n aanbieding wat ek so rukkie terug bygewoon het, die verwysings daaronder,
die Wêreldbank vooruitskat dat ons 4 triljoen rand gaan nodig hê vir hierdie omskakeling. As ons kyk na die omskakeling tussen 2022 en 2030, dan sien ons dat ons ongeveer 3288 biljoen rand gaan nodig hê. As ons kyk vir 'n periode van 2022 tot 2050, gaan ons omtrent 25.923 biljoen rand nodig hê vir hierdie omskakeling. 'n Bietjie goeie nuus is dat daar wel fondse van die buiteland afkom, van die Wêreldbank afkom, om te probeer om hierdie proses aan die gang te kry. Maar die omskakeling na volhoubare energie het ook sosiale impak. Die sosiale impak is dat in die fossiel brandstofbedryf, met ander woorde die steenkoolmyne, die kragstasies wat deur steenkool aangedryf word, gaan ons werksverliese hê oor hierdie tydperk. Die vooruitskatting is dat daar ongeveer 700.000 mense hulle werk gaan verloor, en dis net in Mpumalanga. Hierdie mense gaan heropleiding nodig hê om dan in die volhoubare energie omgewing te kan werk. En nog slegter nuus is dat dit gaan duurder wees om te leef as ons gebruik maak van volhoubare energie. So, kom ons kom terug na rentmeesterskap toe. Ons het gesê, rentmeesterskap is die bestuur van die skepping, wat die aarde en alles daarop insluit. En die aarde verwys na die omgewing en alles daarop na die diere en die mense, met ander woorde ons gesinne en gemeenskappe. Eties, volgens die HAT, is in ooreenstemming met standaarde reëls optree. So, as ons kyk na volhoubare rentmeesterskap, of etiese rentmeesterskap, volhoubare energie vir 'n verantwoordelike toekoms, beteken dit dus, ons moet verantwoordelike besluite neem, gebaseer op ons beginsels, en om beter rentmeesters te kan wees. Hierdie besluite moet egter nie net die omgewing of die aarde in ag neem nie, maar ook die mense wat deel is van hierdie skepping. Baie dankie. Thank you very much, Prof. Thank you very, very much, Prof. Appreciate it. Thanks, Prof. Thank you. So you can stay. Okay. On behalf of the Northwest University, I would like to offer our deepest congratulations, heartfelt, of course, to the uttermost, to Professor Cornelia van Sittert for the delivery of her inaugural lecture this evening.
through this event, welcome into the College of Professors at the Northwest University, spanning our 3 campuses. It is indeed an honor to have someone of your caliber, and the Dean has spoken about your significant achievements that qualifies you to be here. Now, while you were giving your lecture, you reminded me about my time in matric, when I had to study against my best wishes, physics and chemistry. I obviously was, physically present in the class, but my chemistry was somewhere else. So I didn't learn much, and I am not qualified to talk about the content of the lecture. But there are 3 things that came through very clearly, which I would want to just, touch on and emphasize. The first is that we had a pure scientist here share with us her knowledge and insights this evening. A pure scientist who is very much a human being like you and me. This notion about scientists being removed from society or dealing with stuff that's not related to us is no longer relevant. We had you share your journey, and maybe the reason why I was not inspired by physics and chemistry at school was because I didn't have the kind of teachers that you had. And I know in English I did, and in accountancy I did, and I did well in those subjects. But it just goes to show when that human element is there, along your academic journey, and you spoke about the colleagues who have inspired you and your husband, who we're very happy to have. So these human connections are so important in the making of a professor to reach this point. So we thank you for sharing that emotional baggage right up front and putting it out there, because you were saying to us, indirectly, that without them you wouldn't be here, you wouldn't have received that inspiration. So we thank you for that thought. Secondly, I think very importantly, what you demonstrated to us this evening, and this applies especially to these people, ladies and gentlemen, here from the Faculty of Natural and Agricultural Sciences. These are human beings. They don't live in an ivory tower. The stuff that you were dealing with is things that are affecting us right now. Just before coming to this lecture, I switched on CNN, and I was being informed through the news that China, and especially Hong Kong, is preparing for a typhoon, similar, I suppose, to the one that we had in Florida a few days ago. And that is the kind of things, and we know these are the things that have been caused by the use of fossil fuels going back 200 years. So here is a scientist who's not living in the ivory tower any longer. Maybe in the past they did, but you are right here, flesh and blood, hands and bones, dealing with life's challenges. And we welcome that, because you are the people who are going to save the earth with all the knowledge, understanding, and the skills you bring. I was hoping you'd say a bit more about Eskom, but I understand whenever you talk about Eskom, it's complicated. That's only a joke. So the last thing, which is very important for us and for me in my role here today to emphasize, and we as a university, as Northwest University, unlike many of the other universities, put a very high premium on the ethics of care. We tend to emphasize our relationships with staff, among each other, how the university treats the staff, and then also with students. But less so with our care of the environment. And we are trying to move in that direction. Just last week I had some colleagues from the faculty come and talk to me about our use of
plastics and how we can address, the pollution on campus, etc. So, for me to hear the word stewardship, when I used to go to church, we used to even preach about it. But now, people in science are using the same language, because the scientists care about the earth. They care about the earth that their children will inherit. So I congratulate you for this ethical dimension that you bring, to your lecture. Of course, as a Christian, it has been informed by that theological background, but it applies to everybody. And that is very much in line with what we as a university, with our identity as a university. We want to exist, we want to produce graduates, but we want them to care for the earth and be attentive to the challenges that face us as far as our use of energy is concerned. So it's great to welcome into our midst a newly installed professor who's very attentive to the challenges before us, to the ethical dimensions of science, and these are the leaders of today who will help us to solve the problems of tomorrow. On that note, I wish to congratulate you. And Thank you very much, Prof. Okay. Okay. Goeienaand, good evening, Prof. Cornie and her family members. Prof. Bania, the Deputy Vice Chancellor, Prof. Mudise, the Dean of the Faculty, respected directors, deputy directors, professors, the subject group leaders, the esteemed guests, the dearest students, everyone who have joined us tonight. As Prof. Mudise has already mentioned that here, Prof. Medupi, who is engaged somewhere due to some urgent, matters. I wish to extend a vote of thanks to everyone present on behalf of the faculty. And words should fall short of describing how much knowledge, Prof. Cornie, we gained from your inaugural lecture. And last but not least, I would like to thank the people behind the scenes, that is Ms. Emma Malezo, for making this to happen, and also with the team that is behind you. To conclude, let me once again reiterate my gratitude to all, and I think now it's time for us to stand for the national anthem. Thank you. Good evening. Thanks. Thank
Kindly remain standing, kindly remain standing for the academic procession. Thank you. Thank you, ladies and gentlemen. Please be seated. Prof. Cornie is going to have the photo session. Then after the photo session, we're going to have the pastor to bless the food, and then starter will be served. Thank you very much. Oh, sorry. Ladies and gentlemen, we also have wine table so long as well. Thank you.